Tristan verloor kop, speel Nazim vuil en Kate kry hartseer nuus. Hier is jou Suidooste voorskrif vir 2 tot 6 Februarie 2026. Dis Jock en jy kyk nou na TV Praatjies. As jy nuut is, welkom, en as jy 'n ou vriend is, welkom terug. Moenie vergeet om by die kanaal in te teken nie, asook om die klokkie te lui, sodat jy altyd op hoogte sal wees wanneer nuwe video's opgelaai word. Kom ons spring sommer dadelik weg. Maandag 2 Februarie 2026. Nazim se veldtog wen nog meer steun, terwyl Oliver dink Susan behoort vir Elana van die werkaanbod te vertel. Intussen sukkel Angie om te herstel. Dinsdag 3 Februarie 2026. Nazim trek 'n gemene streep, terwyl Susan haar keuses heroorweeg. Angie probeer haar lewe weer aan mekaar sit, maar Tristan raak koekoes. Woensdag 4 Februarie 2026. Angie worstel steeds, Susan en Lana bots, terwyl Sia woedend is vir Nazim omdat hy 'n tragiese ongeluk vir politieke gewin gebruik. Donderdag 5 Februarie 2026. Gary help Angie om weer haarself te voel en Elana moet 'n moeilike besluit neem. Zoe vermoed Nazim speel vuil, maar kan sy dit bewys? Vrydag 6 Februarie 2026. Kate kry hartseer nuus, terwyl Elana skuldig voel omdat sy Susan nie ondersteun het nie. Wade se vriendskap met Oliver kry 'n knou en Sia is geskok wanneer hy aangekla word van iets wat sy veldtog en reputasie kan kelder. As jy van die video gehou het, moenie vergeet om dit te like nie, en dan sê jy my sommer ook of jy hoop Zoe kan bewys dat Nazim 'n slang in die gras is. Sien jou in die volgende video.